Dank je, je kan maar zitten. Kom, ons word so paar oomblikke stil en ons verootmoedig ons voor die Heer. Heer onze God, as ons nou U naam in gebed aanroep, dan weet ons, U is die groot en die almagtige God, die gewer en die onderhouer en uiteindelik ook die nemer van die lewe. Die een wat aan ons die lewenslig kom gee het, wat ons dwars deur ons lewe bystaan en vergesel, maar uiteindelik ook die een wat die lewe kom neem. Dis ons groot geruststelling, dat ons lewe nie aan die blinde noodlot oorgelaat is, nie maar veilig is in die hande van die lewende God. Die God wat die lengte van ons lewensdae bepaal. En Here, ons kan daarom ook soos 'n Job van oud sê, die Here het gegee en die Here het geneem, prys die naam van die Here. Ons het vanmôre kon luister na die pragtige klanke van die lied, genade onbeskryflik groot, het U aan my bewys. En Here, so kan elke een van ons vanmôre ook daarvan getuig. U die een wat vir ons in Jesus Christus kom red het, kom verlos het, ons die kinders kom maak het, soos ook in Tannie Nelly se geval. En ons weet dat dit die grootste wonder, die grootste geskenk is wat daar ooit kan wees. Want dit is 'n genade geskenk wat die ewige lewe vir ons oopmaak. Soos ook met haar. En daarom kan ons vanmôre verby die dood kyk. En as ons verby die dood kyk, dan sien ons in ons geestes oog die oop poorte van die hemel, oopgebeur deur die kruis en die leë graf van ons verlosser. En daar sien ons haar veilig staan aan die sy van haar verlosser, besig om saam met die gelowiges van alle tye U te loof en te prys en te eer. En ons ginhardheid het ons harte, want kan ons ook sê, hier het sy die goeie stryd gestry, sy die wedloop volëindig, sy het by U die oorwinnaarskroon die ewige lewe ontvang. Nou Here, nou weet U dat selfs vir ons as U kinders is die dood 'n harde werklikheid, en daarom kan ek ook vir hulle as familie aan U opdraai en vra dat U vir hulle in hierdie tyd op 'n besondere wyse met krag uit die hoogte sal toerus. Dat hulle die teenwoordigheid op 'n besondere wyse sal ervaar. Soveel so dat hulle vandag, môre, elke dag sal kan bely, God se genade was regtig waar vir ons genoeg. Kom dan ook asseblief vanmôre deur die woord en deur die gees. Kom versterk, kom vertroos, kom bemoedig, soos U dit alleen kan doen. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Op die pamfletjie het U die woorde van lied 464, O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al U werke elke dag aanskou, dan moet ek juig, my Redder en my God. Ons staan as ons die twee verse sing en daarna kan jy weer die plekke inneem asseblief. Thank you.
Ek wil vanmorgen Psalm lees wat gaan oor ons wat die Heere liefhet. Psalm 116. Die digter van hierdie Psalm begin om te sê, ek het die Heere lief, want hy verhoor my smeekgebede. Hy het na my geluister toe ek hom aangeroep het. Bande van die dood het my omsluit, doodsangs het my aangegryp. Ek het benauwd en bekommerd geword. Toe het ek die naam van die Heere aangeroep, Heere, red my toch. Die Heere is genadig en regverdig, ons God ontferm hom oor ons. Die Heere beskerm die hulpelooses. Ek was magteloos, maar hy het my gered. Ek moet nou tot rus kom, die Heere het goed aan my gedoen. U het my van die bande van die dood gered. U het 'n einde gemaak aan my trane. U het gesorg dat ek nie weer struikel nie. Ek kon voor die Heere bly wandel in die land van die lewendes. Ek het in U bly glo, selfs toe ek gedink het, dit is klaar met my. En toe ek in my vertwyfeling besef het, ek kan op geen mens staat maak nie. Hoe sal ek die Heere vergoed vir al sy weldade aan my? Met 'n drankoffer sal ek van sy redding getuig en die naam van die Heere aanroep. My geloftes aan die Heere sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk. Vir die Heere is die dood van sy troue dienaars geen geringe saak nie. Ek is U dienaar, Heere. Van my geboorte af is ek al U dienaar. U het my vrygemaak. Ek wil U loof met 'n dankoffer. Ek wil die naam van die Heere aanroep. My geloftes aan die Heere sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk. In die voorhoewe van die huis van die Heere, binne in jou Jerusalem, prys die Heere. Tot daar het Psalm 116, en dan wil ek net die 15e vers uitlig, waar die digter sê, vir die Heere is die dood van sy troue dienaars geen geringe saak nie. Ek dink almal sal saamstem dat het verskriklik moeilik is om in digte mis te bestuur. Jy moet jouself dan eintlik tot die uiterste toe inspan om fyn te kan sien en om so versigtig te kan bestuur dat jy nie vir jouself en vir ander dan 'n gevaar inhou nie. Nou 'n verstommende ding wat eintlik teen alle logika ingaan is dat wanneer 'n mens in sulke digte misbestuur, jy 'n sonbril opsit sodat jy beter kan sien. Die oomblik wanneer jy daardie donker glase hier voor jou oë het, dan veroorsaak dit dat dit hierdie wasige lig vir jou so ophelder dat jy veel beter kan sien. Dis presies hoe dit werk. En wie sal nou ook kan dink dat wanneer ons deur die donker wasems as te ware van die dood kyk, ons vir God beter kan raak sien? Wanneer ons deur die donker wasige glase van die lewe na die dood kyk, dan sien ons die Heere baie beter raak. Maar dit is eintlik presies soos dit is. Dit is presies wat die digter van Psalm 116 ook beleef het. Hy skryf hier vir ons dat hy in omstandighede was waarin hy doodsangs beleef het. Hy het gedink, so sê hy, dat het klaar is met hom. Sy uitsig was geweldig beperk. Hy het eintlik niks anders gedoen as om deur 'n mistige waas na die lewe en na sy omstandighede te kyk nie. En so sê hy, hy het eintlik niks rondom hom gesien as maar net die dood nie. Maar dan sien ons hoe dat hy dit beskryf, dat hy te midde van hierdie dood waas rondom hom, begin om na die Heere te roep. En dan begin hy in die donkerte, of kan ons sê, deur die donkerte, vir God raak sien. En dan, as hy vir God raak sien, dan kan hy nie anders as om die genade en die hulp en die ontferming van die Heere in sy lewe raak te sien en om dit ook te bely nie. Wanneer hy dit raak sien, dan wil hy,
en sê hy kan eintlik ook nie anders nie as om die Here te prys vir die weldade wat aan hom bewys word dwars deur sy lewe. Het is wonderlik om hier te sien dat deur die donker glase van die dood begin die wasigheid eintlik vir hom opklaar en begin hy vir God in sy lewe raak sien. En daarom praat hy later in hierdie psalm eintlik glad nie meer oor die dood nie, praat hy net oor die lewe. Dat wanneer hy wel oor die dood praat, dan sien ons dat het vir hom geen verskrikking inhou nie. Want hy weet, dis sy belydenis in ons tekstvers, dat in die dood is God by sy getroue dienaars. En daarom dat hy ook hier sê, vir die Here is die dood van sy getroue dienaars geen geringe saak nie. Ek denk dat Annie Nelly dwars deur haar lewe ook kon getuig van die Here se teenwoordigheid in haar lewe, in haar omstandighede. In die 77 jaar wat sy vir hierdie wêreld geleen was, was daar goeie tye en swaarder tye. Was daar tye waarin dit makliker was om die Here in haar lewe raak te sien en was daar ander tye waarin dit moeiliker was. Maar dwars deur hierdie 77 jaar is daar een ding soos ek van oortuig waarvan sy kon bely en dit is dat die Here vir haar bygestaan het, dat daar 'n besondere verbintenis ook tussen haar en die Here dan was. Daarom glo ek dat sy ook soos die digter hier in Psalm 116 vers 10 kon sê, selfs in die moeilikste van tye, het sy bly glo, selfs toe sy gedink het dat dit klaar is met haar. Jy sien, die psalmdigter het deur die mistigheid van sy baie moeilike tye vir God baie duidelik bly raak sien. Daarom so sê hy hier dat hy met 'n drankoffer van sy redding wil getuig. So ook in die voorspoed en in die teëspoedtye van Tannie Nelly se lewe, in die gelykpaaie, maar ook in die opdraandes van haar lewe, daarin kon sy ook die Here en die Here se teenwoordigheid in haar lewe raak sien. Kon sy duidelik ook waarneem hoe dat die Here vir haar dra op sy arms van liefde en genade. En ek dink julle getuienisse oor die invloed wat sy op julle lewe het, is juist die getuienis van God wat in haar lewe raak gesien kon word en hoe dat julle deur haar ook vir God raak sien in haar lewe. Jy sien, die digter maak het baie duidelik dat vir die Here is die dood van sy getroue dienaars geen geringe saak nie. Want hulle lewe word 'n getuienis van God se goedheid, God se genade en God se ontferming, soos wat haar lewe ook daarvan getuig het. Die dood van God se getroue dienaars is vir hom geen geringe saak nie, want dit is niks anders as die huis toe neem, niks anders as die thuiskoms, die thuisbring van God se getroue dienaars, soos wat dit ook in Tannie Nelly se geval was nie. En op hierdie pad uit haar aardse lewe tot by haar thuiskoms daar by God in die hemel is sy tree vir tree deur die Here vergesel. Kan jy jou iets meer wonderlik voorstel as dat dit Tannie Nelly te beurt geval het? Daar toe sy haar laaste asem uitgeblaas het, God teenwoordig was, self teenwoordig was, om haar siel daar in ontvangs te neem en na haar hemelse tuiste te dra, tree vir tree, saam met God, na haar hemelse woonplek. En nou is ek seker ook dat vir julle is dit op hierdie oomblik maar baie mistig rondom julle. Die gemis is groot, die verlange is erg,
en dit word nie sommer maar net makkelijk beter nie. Dis heel menselijk ook nou, om te sukkel om te sien, menselijk om te sukkel om een lewe sonder Tannie Nelly vir jouself voor te stel. Maar dan wil ek julle herinner ook aan die digterse woorde, dat het juist wanneer dit donker rondom jou is, wanneer die mistigheid baie erg rondom jou is, dat jy in daardie omstandighede die Here op een besondere wyse sal raak sien en ervaar. Het is in hierdie mistige, donker omstandighede, dat die Here ook vir julle vanmôre kom sê, dit voel vir jou, jy gaan deur water, dit voel vir jou, jy gaan deur vuur, maar onthou ek het jy op jou naam geroep, jy is myne. Het is wanneer een mens in hierdie donker omstandighede is, en jy nie weet hoe dat jy môre of oormôre nog sal kan aangaan, dat die Here met sy beloftes kom, om vir jou te sê, ek hou jou vas, met my eie hand, met my rechterhand van krag, hou ek vir jou vas, ek sal jou nooit begewe, en jou nooit verlaat nie. Jy sien, dis wanneer jy self sukkel om te sien, dat God jou oë sal oopmaak, om hom te kan raak sien. En wanneer jy dan vir God raak sien, dan kyk jy verby die dood, verby die graf, en jy sien die leë kruis, en jy sien die leë graf van ons Here Jesus Christus. En jy weet dat juist die leë kruis en die leë graf van die Here Jesus die waarborg is, dat Tannie Nelly vir ewig saam met God in die hemel is. Amen. Heer onse God, as ons so oor die dood dink, dan neem dit die angel daarvan vir ons heeltemal weg. Want dan weet ons die dood is nie 'n heengaan nie, dis 'n thuiskoms. 'N thuiskoms, 'n thuisbring by ons Vaderwoning, daar waar ons eintlik hoort. Dankie dat ons ook deur ons geloofs oë kan kyk om Tannie Nelly te sien staan daar by die woning wat u Here Jesus vir haar heengegaan het om te gaan regmaak, vir haar te gaan voorberei, spesiaal vir haar, 'n plek by u in die ewigheid. Kan ons dan ook soos Paulus sê, dood waar is jou oorwinning en dood waar is jou angel? Is ons hartseer, ja, maar nie soos mense sonder hoop nie, wat ons weet, oor 'n korte tydjie van nou af is ons saam met haar, daar in die troonsale van die hemel, voor u besig om u te loof en te prys en te eer. Hierdie skeiding is eintlik maar van korte duur, want ons Here Jesus het met sy kruis en met die leë graf die oorwinning oor die dood behaal, sodat Tannie Nelly, sodat ons tot in alle ewigheid saam met u kan lewe. Baie dankie vir die tyd wat u vir haar aan hierdie wêreld en aan haar geliefdes geleen het, en dat hulle met soveel mooie herinneringe kan terugkyk, en u daarvoor kan loof en prys en eer. Dankie ook vir die invloed wat sy gehad het op elke een se lewe, en dat elke een hier op minder of meerdere mate ook die produk is van 'n lewe wat saam met haar geleef is. Wil jy daar die herinneringe lewendig hou vir die tye en die jare wat voorlê, en dat dit ook as 'n bron van troos en versterking kan dien. Here, ons kom nou om vir hulle as familie aan u op te dra, te vra dat u vir hulle sal dra, sal ondersteun, sal krag gee, om ook hierdie swaar en moeilike kruis te kan dra. En dat hulle oor 'n tydjie van nou af kan terugkyk en kan sê, ek sien eintlik net een reisspore, want die Here het ons deur hierdie tyd gedra. Dat hulle ook met hulle oë gelowig op u gevestig sal leef. Die bron van krag, van waar het hulle ook hulle krag
voor elke dag zal put. En dat hulle vasthou aan die belofte, als u ook voor hulle sê, ik zal u nooit begeven en ik zal u nooit verlaten. En dit bid ons, in de naam van Jezus Christus ons Heere. Amen. Ons gaan nou kyk na presentation en daarna gaan die bedankings en helde blyk gedoen word. Why?
Kinders, eggenote, sister, familielid, vriendin, collega of sommer net Tannie Nelly, soos hy vir die meeste van ons bekend was. As daar nou een legende in haar eie tyd sou wees, sou Tannie Nelly verseker daar die rol ook kon vertolk. Haar grootword en skooljare was diep gewortel in haar geliefde Oudtshoorn, die Klein Karoo was in haar bloed. En wanneer sy die geleentheid, of wanneer die geleentheid homself voorgedoen het, om haar nou haar eie woorde te gebruik, dan het sy gesê, een bykie huis toe te gaan, dan het sy die kans elke keer met beide hande aangegryp. En ek wonder wie van julle sou dit weet, maar op school was sy een kranige sportvrou, en het sy vooral uitgeblink in die kompeterende swem. En na school het sy haar beroepslewe afgeskop in die poskantoor, maar meer specifiek die handcentrale wat in daardie jare die communicatie norm was. Later jare het sy haarself hervestig in Port Elizabeth, maar haar verlange om terug te keer na Oudtshoorn het deur die jare nooit verdwyn nie, en was dit maar altyd in oorweging wat haar onderbewussyn constant gekruis het. Sy het aanvanklik eers by die destydse Oukei Bazaars in 'n administratiewe hoedanigheid begin werk, en in later jare aangesluit by die General Tire and Rubber Company, wat later herdoop is natuurlijk na Continental Tires van vandag. Hier was sy die oorgrote deel van haar loopbaan in die personeelafdeling, of die menslike hulpbronne, soos meer algemeen bekend werkzaam. Een posisie wat sy natuurlijk bekleed tot en met haar aftrede. In die Nelly het 'n paar liefdes gehad, waarvan haar kinders, haar kleinkinders en familie natuurlijk die grootste en die allerbelangrikste was. Vir hulle sou sy berge versit, en glo my, as jy hierdie tannie van ons verkeerd wil opwryf, moes jy iets sê of doen, wanneer dit by hulle kom. Dit is natuurlijk ook een familietrend. In haar jonger jare was haar liefde vir tuinmaak legendaries. Met vlytige groen vingers het sy vir jare een pragtuin opgebou, wat wyd aandag getrek het, met vooral haar roostuin wat gereeld vermelding en erkenning in plaaslike koerante en media blaaie geniet het. Die grasperke rondom die familiese woning was so netjies gesny, dat verbygangers verskoon kon word, sou hulle die indruk kry dat dit met 'n naalknipper in stand gehou word. En menige pak sla is natuurlijk ook uitgedeel, wanneer 'n roosboom in die slag geblei het, wanneer daar so 'n bietjie rugby gespeel word in die agterplaas. Voorts was kamp, die buitelewe en braai ook hoog op haar lys van liefdes en voorkeure. Nodeloos om te sê, is menige familie saamtrekke en kuiers op hierdie manier gevier en deurgebring. Tannie Nelly was 'n boba's kok. Vir kosmaak, bak en brou was sy nie bang nie. Noem dit, en sy kon het voorberei en opdis. En dan altyd ook in die oortreffende trap, weer eens iets wat deel is van die familie, asof daar een hele span monde gevoed moet word. Sy het nou werklik vir die spreekwoordelike Ami kos gemaak wanneer sy aan die kook geraak het. En dan was musiek en die maak daarvan ongetwyfeld een van haar groot liefdes. Wel bekend letterlik van die Kaap tot in Kairo. Van musiek kon jy haar baie min vertel.
om en zelfs niks leer nie. Specifiek boerenmuziek. Van kinds af was sy blootgestel daaraan en het sy in verskeie groepe en orkeste gespeel waar sy haar muziektalent behoorlik ten toon kon stel. Sy kon een groot verscheidenheid instrumenten bespeel, maar die orgel, die concertina en natuurlijk die trekklavier was beslis haar voorkeur instrumenten. In later jaren, toe haar gezondheidsstelselmatig achteruit begin gaan, en die handen en die vingers niet meer zo lekker wou saamwerk nie, was dit duidelijk dat die gemis vir muziek maar een groot leemte in haar leven gelos het. Maar tot aan die einde was boerenmuziek en vooral concertina klanken daar die een ding wat vreugde in haar leven verskaf het, en kon sy vir ure daarna luister en kyk op die platforms soos YouTube. En skielik bevind ons onszelf nou hier. Hier waar ons nou vir Oula's afscheid neem van een geliefde waarna die verlangen altijd zal blij, en die leeplek wat haar afwezigheid in ons harte laat nooit gevuld zal kan word nie. Ja, ons het geweet, die gezondheid is niet meer wat het moet wees nie, en ja, ons was bewus dat ons allemaal maar hier is op geleende tijd. Maar die onverwachte en die skielike toemaak van die levensboek van een persoon wat zo'n kardinale invloed op allemaal hier teenwoordig sy levens gehad het, was nogtans een skok en het ons levens op een pijnlijke wijze brutaal omver kom werp. Ons gaan jou baie mis, ons ma, ons oma, ons sister en al om geliefde Tannie Nelly, rus in vrede en wees herenig met jou ontslape geliefdes, wat jy deur die jare so baie gemis het, tot ons weer ontmoet. Dit dan natuurlijk een kort huldeblyk geweest. En graag wil ik dan nou ook van die geleentheid gebruik maak om een paar bedankings namens die familie te doen. Daar is so baie mense wat deur die jare een rol in Tannie Nelly se lewe gespeel het en op een of ander manier iets vir haar gedoen het wat beslis van melding verdien, maar dit sal beteken dat ons baie lank tyd hiermee sal moet spandeer. So diegene wat nie by name bedank of vernoem word nie, wees verseker, dit is nie omdat die rol wat jy in haar leven gespeel het nie raak gesien of herken word nie, en dat iedere een wat in haar leven, wat haar leven verryk het, hartlik en opreg, in die diepte van ons harte bedank en herkenning en herken word. Eerstens, dankie aan die mediese personeel van die Suid-Afrikaanse Weermag, as ook die Guardmed en ambulansdienste, personeel en paramedicus, wat die nacht van Tannie Nelly se afsterwe hulle allerbeste hulp en ondersteuning verleen het. Aan Afbop en Solidariteitsbeweging vir hulle professionele hulp met die verrigtinge vandag en ook later by die graf. Dominee Lotter en die personeel van die NG Kerk Eendrag, baie dankie vir julle hulp, ondersteuning, die beskikbaar stel van die fasiliteite en die vertroostende diens vandag, dit word opreg waardeer. Johan Myntjes, baie dankie vir die videowerk en die lewendige internet uitsending vanuit die kerk en ook later by die graf, daar sonder sy familie en geliefdes wat wyd versprei deur Suid-Afrika en so ver soos Engeland en Australië is en nie kon wees nie, nie die, in die verrigtinge van vandag kon deel nie. Anreet Mitchell van Designer Duikor, baie dankie vir die prachtige gedenktafel, die uitleg in die kerk en die maak en voorsiening van die kisryker. Dis voorwaar prachtig en typisch Tannie Nelly. En seker sy knik nou waarschijnlijk bevredigend haar kop te sy terwyl sy neerkyk. Aan Cliffordine van de Mist vir haar opper of offerings en tyd om Tannie Nelly na die dokters afsprake te neem of medisyne te gaan haal wanneer daar op haar knoppie gedruk word, dit word opreg waardeer. Chanel Strydom, baie dankie ook aan jou vir die laaste paar maande dat jou verantwoordelikheid gemaak het om beheer te neem van al Tannie Nelly se mediese behoeftes en seker te maak dat daar net op die beste wyse na haar gesondheid omgesien word. Ook 'n ekstra woord van dank
vir jou hulp met die ontwerp en die druk van die begrafenispamflette. Dit werk word oprecht waardeer. Ten slotte moet die grootste dank ongetwijfeld gaan aan Kobus Venter, haar geliefde seun. Jy was aan die Nellie steunpilaar en het die massieve deel van jou leven opgeoffer om na te kijken. En zeker te maken, sy is behoorlijk verzorgd, tot en met die nacht van haar afsterwe. Genoegzame beschrijvende woorden is eenvoudig net niet beschikbaar om ons waardering en oprechte dank aan jou te betuigen. Laastens, baie dankie aan allemaal van jullie hier teenwoordig, as ook die wat die verrigtinge aanlyn volg en kyk, allemaal se ondersteuning, belangstelling en woorden van sympathie en bemoediging deur hierdie moeilike tyd word opreg waardeer. Ek sê vir die dankie. Baie dankie, Sash. Ek hou aan julle die familiebrief voor en dan ook die draars, en met die uitlees van die draarse name vraag ek asseblief dat hulle sal opstaan. Met hartseer neem ons afskeid van ons geliefde ma, oma, suster, vriendin, oud collega en tannie in die ouderdom van 77 jaar. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat om lief het, en ons berus in die wil van die Vader wat die lewe gee en die lewe neem. Tot aan die einde sal liefdevolle herinneringe altyd by ons bly. Haar heengaan word die betreur deur haar kinders, kleinkinders, broer en suster, familie en vriende. As draars gaan optree André Botes en Kobus Venter seuns, Kobus Smit skoonseun, Roan Botes, Justin Kokkie en Dylan Kokkie, kleinseuns. Kom ons gee vir die familie geleentheid om na buite te beweeg en dan kan ons hulle volg. Thank you.
Ik wil net een psalm lees, psalm 23. Psalm 23 is eigenlijk die belijdenis van iemand wat die Here ken en wat een pad met die Here gestap het van een jong tijd en een lang pad met die Here samen gestap het. Die Here is mijn herder, ik kom niks kort nie. Hij laat mij rus in groen weivelde. Hij brengt mij bij waters waar daar vrede is. Hij geeft mij nieuwe kracht. Hij leidt mij op die rechte paaien tot die eer van zijn naam. Zelfs al ga ik door donker diepte, zal ik niet bang wees nie, want u is bij mij. In uw handen is ik veilig. U laat mij bij je feestmaal aanzetten terwijl mijn tegenstanders moet toekijken. U ontvangt mij zoals een eregas. Ik word oorlaai met hartelijkheid. Uw goedheid en liefde zal mijn leven lang bij mij blij. En ik zal thuis wees in die huis van die Heere tot een lengte van dag. Here, as ons vanmorgen bij hier die oop graf staan, dan kan ons ook zeggen: ons kom niks kort nie, want u is bij ons. U is ook ons Heere en ons God, die beskikker van ons deel en lot. En daarvan kon Tannie Nelly in haar leven ook getuig. In die oorvloedstye, maar ook in die swaarkrytye was u teenwoordig. Kon sy ook sê, die Heere is my herder, ek kom niks kort nie. Want Heere, dit was u wat vir haar na die waters van rus en vrede by die groen weivelde van die lewe uitgebring het, waar sy vir Christus in oorvloed kon beleef en die wonder van die lewe elke dag kon geniet. Dit was u Heere, wat vir haar elke dag ook nieuwe kracht gegee het, wanneer haar eie kracht min was, het u kracht in en deur haar groot geword. Dit was u wat vir haar geleid het op die rechte paai tot die eer van u naam, zodat zij ook een getuie kon wees van u redding en u verlossing en van die kracht wat geput wordt daarvan om te leven met die Heere teenwoordig in jou leven. Maar ook in die donker dieptes, in daar die tye waar het zwaar gegaan het met haar, daar die tye wat zij geworstel het vir elke asemteug. In daardie tye was hy ook teenwoordig, soveel so dat zij ook soos hier die dichter kon belui, dat in u handen was zij altijd veilig. En nou het u haar ontvang soos een eregas. U het haar laat aansit aan hier die hemelse feestmaal. U Heere, wat door haar leven vir haar tree vir tree bygestaan het, so ook die ene wat vir haar gesê het, kom in, kom deel in die vreugde van jou Heer. En ons weet, dat sy daar saam met u bezig is om hier die hemelse feestmaal te geniet, totdat ons ook een dag bij haar kan aansluit, daar bij die feestmale van die troonsale van die hemele, vir u te aanbid en te loof en te prijs en te eer. Ons kan maar net sê, Heere, u het gegee, u het geneem, ons prijs die naam van die Heere. En ons doen dit in die naam van Christus ons Verlosser. Amen.
gaan maar voortgaan. Ik denk terwijl hulle nog kan hulle was lankie blommetjies seker ingooi. Ja. Daar heb je. Thank you.